Yes. Maar ouwens, vir oggend se boodskap is nou, wil ek sê, as dit is nou een van die boodskappe van wanneer ek nie so voel nie. Julle weet, ons het al hoeveel keer gesê, wat daar is soveel verskillende woorde in die Grieks en in die Hebreeuws vir die woord aanbidding, maar die een woord daarvoor is een Hebreeuwse woord, wat beteken die woord is tauda, wat beteken om die Here te loof, maar die woordjie loof, en kyk ons Afrikaans en Engels vertaal alles net as loof en prys, maar die woordjie tauda beteken wat David gesê het, loof die Here o my siel, wat hy met homself gepraat het, was beteken wanneer ek nie so voel nie. So, met ander woorde, loof die Here wanneer ek nie so voel nie. En hy met homself moes gepraat het. Nou onthou, ouwens, as ons God nie nodig het nie, is ons soos die wereld. Stem jy saam, want die wereld voel hulle het God nie nodig nie. Die wereld het 'n uitkyk en sê, as jy met hulle beginne praat oor die dinge van die Here, dan sê hulle, ons is nog alright. Ek weet nie of jy daai, ek onthou doe jare, toe ek met die ou begin praat daar in die dorp, toe ons nog nie lang in Walvis gekom het nie, toe sê hy vir my nog nie, ek wil nie, ek is nog alright, ek hoef nog nie kerk toe te kom nie, ek kan het nog maak op my eie. So, maar dit is die taal, stem jy saam, wanneer ons onafhanklik raak, ach, onafhanklik is, dan het ons dit nie nodig nie, en so die koninkryk is een boodskap van challenging, die koninkryk wil jou nooit, die boodskap van die koninkryk wil jou nooit los, soos wat jy is nie, hy motiveer ons altyd voor en toe, so vir oggend se boodskap, die thema van vir oggend, het jy nou op die groep gesien is, maak my suksesvol, maar met die klem op vandag, nie eendag nie, maak my suksesvol vandag, so, ek wil nou net gauw vir allemaal sê, indien jylle worry oor die thema, as daar een of ander konnotasie is, ek is nie, ons is nou nie a prosperity, ons is nie prosperity teachers nie, maar jylle is doodstil vir oggend, smile om net gauw vannacht, goed, so is het goeie nies, dat ons hou nou nie prosperity teaching, maar die, dis is skrifbeginsel ouwens, is een skrifbeginsel, nou kom ons blaai sommer gauw na twee verse toe, ek laat julle dit om net sien, die eerste vers of die skrif is Genesis 24 vers 12, goed, hy het 'n 2 daarby, maar in elk geval, dit is altyd my handskrif, so, maar ek het 'n 2 hierby geskryf, maar in elk geval, maar in Irina se raamwerk is al 2, as sy daar staan 1 en 8, 2, dan sê sy altyd ons is 1, so, goed. Nou, die agtergrond van hierdie skrif, van hierdie gebeurtenis is, Abram het sy dienskneg uitgestuur, en sy dienskneg was uitgestuur om 'n job te gaan vervul. Nou, wie van julle weet, wat was die job descriptie vir Abram se dienskneg, wat moes hy gaan doen het? Help my, ja, Irene, het klink of jy hom wil sê? Mooi, yes, hy moes 'n vrou gaan soek vir sy seun. Goed, en dit is een belangrike job, stem jy saam, want Abram was 'n ryk man, en hy was suksesvol in alles gewees, en hier stuur hy sy diensknegt uit. Nou, wie van julle, Brennan, jy het die baas vir wie jy werk, ek weet nou nie of het jou vrou is nie, maar, maar wie van julle het al een groot job gekry, van een job description van jou werkgever gekry? Niemand nie. Goed, so, ons ploeg nou heel tyd met Heinrich, maar hy werk vir 'n kwaai baas. Goed, nou, Abram was seker nou, hy was 'n nice ou gewees, maar hy het seker ook nou nie nonsens gevat, en alles, nou was het nou so delikate job, dat hy sy diensknegt uitgestuur het, in 'n vreemde area, in 'n ander land, of in 'n ander gebied, met hierdie job description, hy moes 'n vrou gaan soek, vir sy seun. Goed, so hierdie diensknegt, en sit jy nou self in hierdie diensknegt se skoene, en hy het hierdie geweldige taak wat op hom lê, en kom ons leer vir oggend uit dit uit, en hy het gesê die oggend, vers 12, en hy het gesê, Here, God van Abram, my Heer, laat, dis nou die ou vertaling, laat ek haar toch vandag ontmoet, en bewys guns aan Abram, my Heer. Nou die Engelse vertaling sê dit so mooi, wie van julle het die Engelse vertaling is, ja,
Nou, ek weet nie wat se vertaling het jy nie, maar hy gaan mooi wees. Hm? As ek as jy nou gee. Oké, nee, is net op, oké, ek sal achter jou aanpraat. Yes. Wat is daai woorde, wat is die tema vandag? Maak my suksesvol. Ouens, dankie, help my gou, 1, 2, 3. Jy sal nie altyd so stil nie. 1, 2, 3, maak my suksesvol vandag. So dit is 'n gebed, dit kom uit die woord en so dit is nie Etienne wat nou met een of ander snaakse teaching hier so begin nie. Of ek is nie met 'n motiveringsboodskap of wat 'n motivational speech hier besig nie. Dis die gebed en hy het eintlik wat het ons geleer? Wat is een van die kragtigste gebede wat jy kan bid? 1 2 3 Here help. Goed. Nou indien jy Dirk as jy nou vandag vir die eerste keer nou dit hoor, maar die kragtigste gebed wat jy kan bid is 1 2 3 Here help. Nou uit dit wat is jy nou vir ons gelees het vanoggend is dit so mooi gesê, kom ons sê dit, Here maak my suksesvol vandag. Make my successful today. Abraham het nie noodwendig vir hom gesê, hoe lang tyd het hy om 'n vrou vir sy seun te kry nie. Maar hy daai oggend toe sê, Here laat dit vandag gebeur. En wil jy nie ook vir die Here sê, Here laat dit vandag gebeur, maar maak my suksesvol vandag. Maak my suksesvol in dit, ek het dit so nodig vandag. Nou kom ons blaai net gou na Nehemia toe, Nehemia 1 vers 11. Nou Nehemia het ek laas vertel die storie, die geval van Nehemia of die agtergrond van Nehemia was, dit was die, hy terug, of die Israel het in ruïnes gelê, wat is ruïnes? Hy het vervalle gelê, en want Israel was vir 70 jaar nie nie daar gewees nie, hulle was in ballingskap, en toe kom hy terug met hierdie missie voor oë om te sê, Here, laat ons die stad herbou en die muur herbou. En toe hy dit begin en toe hy daar kom en hy sien hierdie job is bietjie erger as wat hy gehoop het. Hy het nog gedink hy gaan nou 'n kosbare job vir die Here doen, maar toe hy sien hoe erg lyk dit. Nou wie van julle het al gesien, het al by 'n punt gekom wat jy het hierdie missie en alles, maar dan die volgende oomblik kan sien jy dit lyk bietjie erger as wat jy jou gepicture het. En toe bid hy dieselfde woorde, ek lees in die ou vertaling, en hy sê, ag Here, maar daai woordjie, ek wil nou net gou bysê, ek het ander dag, lang terug, ou Lord, is nie 'n beding van, ag Here nie, dit is 'n Joodse uitdrukking, wat beteken, arise Lord, ou Yahweh, daai woordjie ou, in die Hebreeus beteken nie, ag soos in, ag, 'n hopelose ag nie, dit is 'n woord, sê 1, 2, 3 saam, arise, O Lord. Wat beteken eintlik, ag Here, daai woordjie ag in die Joodse konteks beteken, staan op, O Here, arise, O Lord. Kom na vore, Here. So hy sê, kom na vore, Here, en laat u oor tog opmerksam wees op die gebed van die knegt, en op die gebed van die knegte wat verlang om die naam te vrees, en wat sê hy, in die ou vertaling sê, laat het toch vandag, die knegt, geluk, en die Engels sê, give me success today, amen, selfe woorde wat die knegt van Abraham gegee het, en ouwens, so, 1, 2, 3, maak my suksesvol vandag, nou, ouwens, die lekkerste woorde wat ek vandag vir u kan sê, is dit wat die woord sê, is dit is moontlik. So dis die goeie nuus van die koninkryk, en laat die Here ook belang stel in jou alledaagse lewe, hy stel belang in jou mens wees, want God is 'n persoonlike God, stem jy saam, God is 'n intieme God, God is, die Bybel sê, hy is nie 'n God van daar ver nie, hy is 'n God van nabij. So as hy 'n God van nabij is, en ons die voorreg kan hê, om met God 'n intieme, persoonlike verhouding te hê, is het, eerstens wil ek hier drie dinge sê, ek weet nie of jy dit al gesê, ek het so in 'n rooi aan die kant geskryf. Goed, wat ek gesê, dit is, sê saam met my is, maar druk het so uit soos tandepaste, wat jy tandepaste so uitdruk, sê dit is, mooi, wat is, dit is moontlik, dit is Godse wil, en dit is
die hemelse taal. Ouens, failure is nie God se taal nie. Daar sê, mooi my vrou. Hey. Oké, okay, 1, 2, 3, dit is moontlik, dat God, in die context wat die Here vir jou sê, dit is moontlik om suksesvol te wees. Dit is God se wil, en dit is God se wil vir vandag, nie môre en ander dag nie, want wie van die weer die Bybel sê, hy is die God van vandag. Het jy dit al gelees in die Bybel? Hy is die God van, 1, 2, 3, hy is die God van vandag. Daar is sekere vertalings wat sê, hy is 'n nou God. Wow, is dit nie 'n great uitdrukking nie? God is a now God. En dit is persepsies wat die mensdom gevorm het van 'n eendag persepsie. Ouens, God is 'n nou God. God wil jou vandag, dit is moontlik, dat God jou vandag suksesvol sal maak. En dat God jou vandag, dit is God se wil, en die ander ene, dit is die hemelse taal. Want ouens, wie van die weet, in God se raamwerk is daar nie 'n woord opgee nie. God se raamwerk, failure is nie in die hemelse taal nie. En as ons saam met God praat, God is 'n suksesvolle dag, God. En God is 'n nou God. En ek hou van hy woordjie, wat ek meen, hy daar gesê, Here, laat het vandag gebeur. Nehemia het tyd gehad, maar hy het gesê, Here, vandag is die dag. En denk jy nie, dit is 'n goeie ding om jyself te vir die Here, om op te staan vir môre en te sê, Here, vandag is die dag. En nou kan jy verstaan dat dit kan klink na 'n motivational speech, en dit is nie waarmee ek besig is nie, it's a lifestyle, ouwens, want as ons God se hart vir ons ken, is God se hart is 'n, onthou altyd wat ons sê, God is 'n positiewe God. 1, 2, 3, klink of ek met 'n klasie besig is vandag, maar ouwens, dis so by so, God is 'n positiewe God, en God se effek op jou lewe is altyd net positief. So as God se effek op jou lewe positief is, as ek my vinger in die plak druk, gaan daar 'n effek wees. Jy sal dit aan my haarstyl sien. Stem jy saam, dit wat daar is nog. Goed, maar ek meen, dit reageer. Jy kan nie in 'n swembad bly en droog spring en droog bly nie. Stem jy saam, as daar nie water is nie, dis 'n ander ding, maar die God het effek op jou lewe. God het geloof, die woord bring ons by 'n punt wat ons sê, as ons dit in ons eie krag kan doen, het ons God nie nodig nie. En as dit in ons eie krag kan doen, is dit net bloot 'n motivational speech. Maar dit is geloof nodig vir oggend, ouens. Geloof vir die wat die gees van God in jou het, soos u. U wat geloof het, kan by 'n punt uitkom vir oggend om te besef, dit is, nummer 1, dit is moontlik, dit is God se wil, en dit is die hemelse taal vir jou. Nou hoor nou wat, ek quoteer, baie van u ken hierdie skrifte, want ek het dit tot vervelings al genoem al, maar Jesaja 48 vers 17 sê hierdie beautiful uitdrukking, hy sê, en is God wat praat, I will teach you to prosper. Yes! Sê gou 1, 2, 3, wow! Wie van jy ken die skrif? I will teach you to prosper. Die Afrikaans sê, hy sê, ek sal jou leer wat vir jou positief is, wat heilsam is, wat goed is vir jou, wat tot voordeel vir jou lewe is. Om vir die oomblik te speel, te skree seën, is nie altyd so goed vir jou lewe nie. Dit het baie uit die werk. Ja, gesien. Maar verstaan, dat die Here pad met Heinrich stap, en hy bring verandering in sy lewe. Nee, maar, oké, okay, kom nou op meer. Maar wie van jy weet, C.S. Lewis het 'n stelling gemaakt, het hy gesê, my vrou is altyd lief om na die stelling te quoteer, maar sy sê altyd die verkeerde ou wat het gequoteer het. Maar if you deny man food, 1, 2, 3, my vrou, he will gobble poison. If you deny man, in die woord, if you deny man food, as die mens opgehou word om gevoed te word met dit wat goed is vir jou, Paulus sê, voed jouself met woorde van lewe. Is dit nie kosbaar, dat hy sê, ons voed onsself met woorde van lewe. So ons het nie hier vir oggend te doen met positive thinking nie. Ons voed onsself met wat God sê. En wat sê hy dit? Hy sê,
I will teach you to prosper. Irina het genoem, ek gaan Psalm 32 vers 8 en 9 sê, I will guide you with my eye. Yes. I will teach you and I will guide you. Is dit nie 'n kosbare, God is 'n God van naby. Hoor jy Carmen, God is 'n God van naby. God is 'n nou God. Hy is 'n belangstellingsgod vir jou. En hy sê hierdie woord, hy sê, I will teach you to prosper and I will guide you with my eye. Daai Psalm 32 vers 8 en 9, as jy die konteks daarvan loop lees, sal jy eintlik sien daar, hy sê, moenie al starrig wees. Nou, Karel, hulle, ek is nou nie, 'n perd het my afgegooi, en so ek het, ek is nie so, altyd so dapper as het nou kom by perdry nie, maar ek weet, andere hulle kan goed perdry, alhoewel een perd het hom al gegooi, dat hy sy bewussyn verloor het, het jy al dit gehoor al, dit is mos so, maar in elk geval, toe hy wakker word, toe pyn sy kop, maar in elk geval, wie van julle ken van perdewerk? Nou, hy sê daar so, hy sê, moenie soos 'n dom perd of 'n dom donkie wees, wat ek hard mee moet werk nie. Hy sê, wat ek op ding in sy bek moet druk, en ek moet hom forceer nie. Die Here praat daar, hy sê vir ons, hy sê, moenie so wees nie, nou, het jy al so perd gekry, Karel, dat jy hard mee moet werk? En dit is nie God se wil nie, hy sê, hoe wil hy met jou werk? Hy sê, I want to guide you with my eyes. Nou, hier sit 'n man en vrou vandag by mekaar, manne en vroue by mekaar, wat al jare saamloop. En is dit so, nou met wie kan ek ploeg wat al jare saamloop? Laurens hulle? Ek weet. Of kom ons sê, Brennan, hoe lang is julle getroud? 3, 4? 5 jaar? 4, waarvan jy weet, ja. So, oh ja. Maar wie van julle weet, man en vrou, jy kom by 'n punt, dat jy en jou vrou in 'n geselskap is, ons het nou die aand by die selgroep ook daarvan gesels, wat jy en jou vrou net vir mekaar kyk, dan weet jy, of jy moet smile, of jy moet huis toe hardloop, of whatever, maar daai kyk, maar dit is wat die Here sê, I want to guide you with my eyes, stem jy saam, as my vrou ook aan die pad staan daar, dan moet ek hard met haar praat, stem jy saam, maar hoe nader sy aan my kom, hoe sagter hoef ek te praat, en later wys ek net vir haar so. maar julle vang, ok, ek bedoel nou, ja, nee, nou is ek, maar, have mercy, Lord, help nie, maar tenminste sê die Here, ek leer vir jou wat goed is vir jou, maar in elk geval, maar julle verstaan wat ek bedoel, by, omdat ons in 'n verhouding staan, het ek nie nodig om op haar te skree door ver nie, en dit is wat God sê, dis God se wil, hy sê, ek wil met jou 'n pad loop, ek is 'n God van naby, ek is 'n God van nou, ek is 'n God van vandag, Here gee my sukses vandag, en hoe wil God jou sukses hê vandag? Hy wil, he want to guide you with his eyes, wat beteken, dat jy na aan sy hart, God is die God wat jou soek na aan sy hart. God soek jou in jou binnenkamer, God soek jou op daai plek in jou lewe waar jy kan ontvang van hom. Moenie moeilik dit vir die Here moeilik maak nie, as ek dit so kan sê in die konteks wat ek deel vanoggend. Ja, ouens, Nehemia, as ons die, ek gaan nou nie dit alles lees nie. Maar as ons na die Nehemia, die boek Nehemia loop kyk, en ek kan jy allemaal aanbeveel, dit is so 'n great boek, dat is die lewenslesse in hierdie 13 hoofstukke van die boek Nehemia is amazing. Ek het in 1996 geloof ek nog nie 'n boek geskryf. Boek geskryf oor Nehemia, en toe het ek gedink, ek het baie daai tyd geleer, en tussentyd het ek soveel meer geleer oor die boek, wat het vir my amper voel, as ek nou daai boek moet lees, dan is hy net half, so ek sal hom vir half prijs verkoop, want hy is net half, maar, as ons gaan kyk na die boek Nehemia, en hy hierdie geweldige missie voor hom gehad het, was daar een ding wat uitstaan, daar is een klomp goed wat uitstaan, maar daar is een ding in die karakter van Nehemia, onthou, in daai tyd al,
het daar negatiewe ouens om hom gekom. Nou wie van u kan vandag vir my sê die jou lewe nou nie in jou huis nie, maar in die samelewing is ons lewens omring deur negatiewe mense. Die Bybel praat van hulle wat die gees van God nie in hulle het nie. En daar het ouens gekom en hulle het die hele tyd, hulle het om eers begin dreig, dan het hulle dit gesê en dat gesê en hulle het allerhande gimmicks en alles getraai van dreigemente tot afbrekende woorde, tot ongeloof, tot negatieve woorde en hulle het alles getraai in hulle bes om Nehemia te laat koot en Nehemia negatief te maak. En dit is so typerend van dit waar in ons lewe vandag is, daar sal altyd, dis die, ons sê nou vanoggend, dis die goeie nuus, maar die slegte nuus wat ek hier kan gee vanoggend, solank ons op aarde is, sal daar gravitasie wees. Daar sal altyd een of ander faktor wees, wat jou negatief wil stem. Die skrif sê, Tobia en Sanballat en al die ouens het gekom en hulle het net negatiewe, hulle wou, hulle plan was om Nehemia negatief te stem. Maar een ding sien ons van Nehemia, en ek het dit hier geskryf, wat soos een goue draad deur al hierdie 13 hoofstukke deurloop en elke hoofstuk kom het so deur dat elke keer en ek het daar geskryf elke keer as die wie die gees van God nie in hulle gehad het nie Nehemia wou keer was daar een ding dan draai hy die gesprek na wat sy God sê of na wat sy God doen. Hy het elke keer die ding gedraai. Of hy het gesê, my God, en dan gaan hy nou vir jy wys, maar hy het altyd gesê, my God, en as hy nie met hulle kon praat nie, as hy nie vir hulle kan sê, julle sê so, maar dis wat my God sê nie, as hulle nie met hom dit kon praat nie, het hy stil geblei, en dan het hy na die Here toe gegaan, en hy gesê, Here, dis wat u kan doen. Dis wat u sê. So dis hoekom ek vir hy gevra het vir oggend, en kom ons quoteer net gou weer hy woorde, as jy dit net gou kan gooi, my vrou, turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face. And the things of the earth will go strangely dim in the light of his glory and grace. Nou ons, hierdie lied is my signature lied, want ek het geleer in die lewe, dat elke keer, daar is altyd genoeg rede vir ons om negatief te raak. Daar is genoeg dinge vir ons om ons geloofskild te laat sak. En as die pyle van die ongeloof, soos Paulus sê, met die wapenrusting, hy sê, tel die skild van geloof op, sodat die pyle van die ongeloof, die pyle van die bose nie jou hart tref nie. As ongeloof jou hart getref het, het jy jou skild laat sak. En dis eintlik maar net wat die duivel wil doen. Stem nie saam dat die duivel kan nie vir jou besluit nie. Jy het die besluit, al wat hy kan doen, hy kan jou negatiewe woorde gee, om jou skuld van geloof te laat sak, en dan tref die pyle. Die duivel het nie die gesag gehad, om Adam en Eva uit die tuin uit te jaag nie, God het hulle daar geplaas, stem hier saam. Maar Paulus sê, trek die wapenrusting aan, dat julle staande kan bly teen die duivel. Nee, dit is nie wat daar staan nie, dit is indirect staande daar, maar wat daar staan is, dat julle staande kan bly teen die schemes van die duivel. Met ander woorde, die duivel is een schemer. Wie van u het al op die internet, ek hoor nie nou die dag, Irina sê van iemand wat 8000 rand se kaartjies, was het julle? Oh, love the Here. Ja, soos julle, so julle is nog goeie preekmateriaal, maar op internet, nog die gevaar van scammers gekry om rugbykaartjies te koop en, maar dis een scam. Maar ouens, wie van julle weet is aan die orde van die dag schemes en scammers? Ok, nou ons allemaal ken dit en alles, maar dit, die Paulus sê, trek die wapenrusting aan dat julle staande kan bly teen die schemes, die Afrikaanse die liste van die duivel. Nou een van sy schemes, hy kon nie vir Adam en Eva uit die tuin uitdryf nie, want hy het nie gesag daarin gehad nie, maar wat kon hy doen? Hy kon negativiteit saai, sodat Adam en Eva self die keuse maak. Openbaring 12 sê, die duivel, die aanklaer van die broeders, kon nie oorwin nie. Hoekom nie? Want hulle plek in die hemele was nie te vinde nie. So as die duivel jou wil aanval, moet hy hemel toe gaan,
want jy sit in hemelse plekke, en daar het hy nie 'n sê nie. So al wat hy wil doen, is hy lok jou uit, met schemes, en negativiteit, om uit die wil van God te beweeg, waar hy hou in jou lewe slaan van negativiteit. God se wil, 1, 2, 3, dit is moontlik, dit is God se wil, en dit is die hemelse taal, om jou vandag, sê saam my vandag, suksesvol te maak. In jou belangstelling, in dit waarmee jy besig is, dit wat God vir jou, dit wat jou roeping is, dit wat jou jobkaart is, dit wat jy is, om jou vandag suksesvol te maak. Nehemia het elke keer, ek het sommer net 'n paar skrifte, daar is net 'n paar skrifte wat ek gekwoteer het, ons sal daar op die groep vir julle sit, maar elke keer, dis net voorbeelde, hoe hy elke keer die ding gedraai het, en al wat hy gesê het is, ek sal in die vredezone bly. Sê saam met my, ek sal in die vredezone bly. Daar is altyd 'n genoeg rede van die vyand vir jou om uit jou vredezone uit te beweeg. If you lose your focus, if you turn your eyes away from Jesus, want as ons daai liedjie, turn your eyes upon Jesus, look full in his wonderful face, gooi hom gou weer vir ons asseblief. Nou, wie van julle weet, een ding van bybelstudie is om partykeer 'n ding in die negatiewe te lees, of in omgekeer te lees, dan maak 'n ding vir ons sin. Turn your eyes upon Jesus, kom ons lees dit in die negatiewe. Turn your eyes away from Jesus, look away of his wonderful face, and the things of the earth will not be strangely dim, it will occupy you. Stem jy saam, en dis wat die vyand wil doen, hy wil ons fokus wegkry, van dit wat vrede vir jou is, dit wat heilsaam, I will teach you to prosper, en dat is ouwens ongelukkig, wie van jy weet, die Bybel leer ons teen verkeerde leringe, dat het sal kom, en een van die dinge wat verkeerde leringe doen, het doen bring skade, en die skade wat prosperity teaching gedoen het, is nou allemaal negatief, en allemaal beweeg weg, en allemaal voel, Godse wil is vir my, is om te suffer, en God maak siek, en God maak dood, en God maak dit, en God maak dat, terwyl dit nie Godse hart is nie, en dit wat die duiwelse werk is, word aan God toegeskryf. Want mense het hulle fokus, dit het hulle fokuspunt geword, want die nie, verkeerde lering van prosperity teaching, het gemaak dat mense anti die positiewe is. Nou glo mense net die negatiewe. Terwyl dit Godse wil is, dat ons suksesvol is. Want God sê, dit staan in die Bybel, en niemand kan daai skrifte uitskeer nie, as God sê, I want to teach you to prosper. Ek wil jou leer wat goed is vir jou lewe. Want dit is wat die woord vir jou sê. Amen. Ouens, my rektor op Bybelskool het eendag hierdie ding gesê, en ek quoteer hom, if you do it his way, you will be amazed at what he can do. Is dit nie amazing nie, ouwens? I will teach you to prosper. Ek onthou nog, my eerste jaar, dit was nog die vorige rektor wat daar was, toe hy eendag klas gegee, en hy het vir ons eendige ding gesê, hy het gesê, as ons Godse aangesig soek, en Godse wil, en Godse manier soek, dan wys God vir ons die kortpaaie. En ek het geleer in die lewe, dit is waar. Ek praat nie van gimmicks nie, ek praat van dat God jou wys en die dinge, jy ding die eerste keer doen, jy vat raak. Want dit is Godse wil en dit is moontlik en dit is die hemelse taal. Nou ouwens, Job, ok, kom ek sê eers gou, hier is jou voorbeeld, a beautiful voorbeeld, a amazing voorbeeld, is jy gereed vir hom. Hier kom die negatiewe ouwens, en hulle kom damp hulle negativiteit hier so af op Nehemia. En in Nehemia 2, net voor hulle hierdie job begin, toe sê hulle vir hom, jy gaan het nie maak nie, en jy gaan het nie maak nie, en onthou die focus is heel tyd om vir hom te sê, Nehemia, jy gaan het nie maak nie, en wie van julle weet, hulle was eindelijk reg, jy gaan het nie maak nie, in jou eie krag nie. Maar wat was die woord, het was die van die mooiste woorde, en ouwens, ek wil nou nie self gimmicks hier het nie, maar ek wil amper vraag, jy ouwens, kom staan op, jy hoef nou nie rarig nie, maar kry ook, skit nou jou oor is so reg, as ons nou hierdie skrif, wat antwoord
Nehemia in die begin van die job? Wat antwoord Nehemia sy negatiewe counterfeits? Wat antwoord hy? Hoor nou mooi, 1, 2, 3. Nehemia 2 vers 20. Het jy hom daar? Ja, Nehemia 2 vers 20. The God of heaven will give us success. Ja, ouens, wat leer ons uit hierdie ou se lewe uit? Wat leer ons uit Nehemia uit? God is 'n positiewe God, dit gaan nie oor my nie, julle is reg, ek gaan dit nie reg kry, maar the God of heaven, turn your eyes upon him. En ouens, ek kan nie, maar God, ek van nie ken die uitdrukking, but God. Nou ouens, voor die tyd, het jy genoeg rede al klaar, hulle wou gehad het nie, hem, jy moes somme half, voor hy nog begin het, moes hy al klaar gestop het. The God of heaven will give us success. Ouens, as ons in 'n huwelik ingaan en jy wonder of jy dit gaan maak, ag jy twyfel of jy dit gaan maak, dan kan ek jou nou al sê los dit eerder. As jy in 'n job ingaan en jy wonder, ek onthou net, toe ons nog op Bybelskool was, het Doom nog hierdie goede geleer vir ons. En hy het gesê, dit is beproef oor die wêreld heen, om sukses te hê, het jy 3 dinge nodig. 3 komponente, en ek het al baie al hier genoem, maar nommer 1 is, jy het skill nodig, vaardigheid, nommer 2, jy het kennis nodig, en nommer 3, jy het wil nodig, or attitude, en van die koek, as jy nou die koek sou sny, hoeveel persent tel van dit maak, van die 3 komponente, kennis, hoeveel persent kennis het jy nodig? Jy het nog nooit daai boodskap, daai 30 sondae wat ek dit dankie 2%. Kan jy glo die koek van die koek kennis tel maar 2%. Nou kan jy sommer klaar dink vaardigheid tel 2%. Attitude is 96%. Want as ek 'n ding wil doen en ek het nie die kennis nie, dan sal ek die kennis kry. As ek nie die vaardigheid het nie, dan sal ek dit aanleer. Maar as jy klaar, as jy 'n ding wil doen, het jy klaar 96% sukses. As ek twyfel of ek 'n ding gaan doen, het ek klaar 96% mislukking. Sê gou saam met my, wow. Nou as ons dit vat na die woord toe, en dis wat Nehemia gesê het, hy het gesê, the God of heaven will give us success. Nou as jy so, jy vinger so lek en jy hardloop so deur die blaaie heen, dan sien jy 'n amazing ding. Voor die tyd kyk hulle na hierdie gewellige taak en almal kom amper sê kots, maar ek sal nie kots sê nie, hulle maar hulle kom hulle negatiewe goed op Nehemia en hulle sê vir hom stop het sommer voor die tyd en hy sê the God of heaven will give us success. Nou lees ons die story met al die hele verhaal en aan die einde wow, is great. Sê gou saam met my, ooh, is mooi. Aan die einde van die boek Nehemia draai hy om en hy sê, God has turned every curse into a blessing. Eeg, ouwens, is hy self bly oor dit wat ons deel vir oggend. Is dit nie amazing nie? Ek het lang terug eendag, en ons kan het weet, dit is op die groep, die boodskap se naam was, God sal, God het. Ander woord, hy het gesê, hy sal, Peone, hy het dit gedoen wat hy gesê het, hy sal. God sê saam met my, God sal, God het. Ok, goed. God sal, miskien, dalk het hy. God sal, God het. Nou goed, amper klaar. Maar kom ons kyk net gauw na, maar is dit nie a great nie, ouwens. The God of heaven will give us success. Aan die einde sê hy, God has turned every curse into a blessing. Ja, is beautiful, ne? Like jy dit, Brendan? Nehemia 13 vers 2, hy is daar. Hy kom. Nehemia 13 vers 2, the God has turned every curse into a blessing. Hoeveel curses is daar vir ons in ons lewens? Baie. But God. Sê saam met my, but God.
ouens, ons is in 'n woeste wêreld, ons is op aarde en ons het troubles and tribulations en Jesus het gesê in this world you will have lots of that. Maar ek hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. God has turned every curse into a blessing. Is dit nie nice nie ouens? Kom ons kyk net gou na die lewe van Job. Job sit op die ashoop en hy sê hierdie woorde, wat sê hy? My oog sal hom nog sien. Aan die einde van Job sê ons, nou sê Job in Job 42 vers 5 sê hy, nou het my oog hom gesien. My oog sal hom sien, nou het my oog hom gesien. En het, ken jy die verhaal van Job, hy sit op die ashoop en hy sê, hy, almal sê vir hom, tot sy vrou sê vir hom, vloek God en sterf. Maar hy sê, my oog sal God sien. My Redeemer, wat is die liedjie wat ons so baie sing? My Redeemer lives. Dis wat Job se woorde was. Hy het gesê, my Redeemer lives. Ek voel het nie nou nie. Wat sê die liedjie, die mooie liedjie Waymaker? Even though, I don't feel it. Ken die, wie van julle ken Waymaker? En dan sê hy hierdie woorde, even though I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. Daar's 'n tyd ouens. God gives us success today. En die goeie nuus is vandag is even though you don't feel it, he is still working. Even though I don't feel it, he's working. Job sit op die ashoop en hy sê ek voel dit nie nou nie. Almal sê vir my dis negatief, but God, my Redeemer lives. My oog sal hom nog sien. Ek weet nie hoe nie, ek weet nie, maar ek weet net diep in my hart. Aan die einde van Job sê hy, nou het my oog God gesien. Wow, ouens, hoe kosbaar is dit nie? En hierdie ouens, hoor net gou mooi, net voordat ek afsluit. Die gemeente, namelijk u, van Nehemia, toe hulle aan die einde van die boek Nehemia, toe lees hulle, en hulle gaan lees wat Moses gesê het oor die Moabiete en die Ammoniete en al die ouens, amper sê ek nou dit nou weer wat iemand op Bybelskool gesê het, maar van die Ammoniete en die Hittite en al die Hittite, toe hulle dit, maar toe al die ouens negatief gekom het, en hier staan in Nehemia 13 vers 2, lees hulle dit. En terwyl hulle dit so lees, sê die skrif het die gemeente gestaan en hulle, die priester het vir hulle dit voorgelees. En een van die grootste dinge sien ons hierson. Toe hulle dit lees, dat God draai elke vloek en hy sê vir hulle ouens, ons het dit gelees van die Ammoniete, van ons voorvaders wat deur die woestyn getrek het. Toe hulle uit Egypte gekom het en hulle daar deur die woestyn getrek. Nou is dit jare later. Nou is dit honderde jare later, letterlik honderde jare later, en hulle kyk terug, en hulle lees dit, en hoor nou wat sê die gemeente, nie die prediker daarvoor nie, wat sê die gemeente, wat antwoord hulle, ouens, hierdie is amazing, toe sê hulle vir hom hierdie woorde, hy sê, dit is nie net op daai mense van toepassing nie, dit is ook vir ons vandag. Ek gaan nou so maak en sê, yes. Dis, dankie, 1, 2, 3, yes. Dis, ouwens, dank, Laurens, wys vir ons, yes. Maar ouwens, daar moes iets in hierdie ouwens se harte gebeur het, in die gemeente se harte gebeur het, toe hulle self gesê het, wow, jy hoef nie net vir ons dit voor te lees, wat Moses hulle gedoen het nie, ons sien dit in ons eie lewens ook. Wat is die thema, Here, gee ons sukses vir vandag, en hoor, wat sê Romeine 10 vers 17? Jesus, my vrou is slim. Die geloof kom deur die gehoor, en die gehoor kom uit die woord. Ouens, dink u, dit is somme net 'n gemorsery om sondag vir sondag as 'n oufaal seun hier so vir u staan en 'n klomp goed vir u sê en die woord vir u voorlees. Ouens, dit kom van die vroegste tye af dat die priesters
Nou nie, laat dit nou ek is nie, maar laat dit voorgelees word, want hoekom ouens, want geloof kom uit die woord, uit die gehoor van die woord uit, en hulle het die woord gehoor, hulle het dit gehoor en gehoor, en tot hulle by 'n punt gekom het en gesê, hierdie woord is nie net meer 'n geskiedkundige gebeurtenis nie, dis lewe vir ons vandag. Want dit het geloof in hulle hart gebring, is dit nie, wat moes daai dag in die hemele gebeur het, hoe moes die engele nie gejuig en gesê, Here, die woord het sukses gehaal, want het inslag gevind in hierdie ouens se harte, hulle het dit gesien, geproef in hulle eie lewe, God will give us success, God has given us success, hy het dit nou gedoen, my oog sal hom nog sien, my oog het hom nou gesien, ouens, as ek hierdie mikrofoon so moet omstuur, en ek gee vir u geleentheid om getuienisse te gee van wat u God voor vertrou het en wat hy gedoen het, dink ek sal die amazingste getuienisse hier uitkom, net uit ons midde uit voor oggend. Want God het dinge gedoen in ons lewens. En ek glo as u u hart daar berig, om te sê, Here, laat my net dink, en herinner my, bring into remembrance, wat het God al gedoen, sal u agterkom, dit bring geloof, vir oggend in ons harte. Nou ouens, so, ek sluit vir oggend af, en ek gaan ander dag, maar oor die ander, ek het vir hierdie nog gesê, want ek is nou amper halfpad, en, maar nee, die ander deel sal ons ander keer sê, maar wat is die sleutel vir oggend? Wat is die sleutel? As ons sê, ons is nie met die motivational speech hier besig nie, en as ons, as ek vir oggend vir jy sê, hierdie is nie moontlik vir enige een nie. Dit is net moontlik vir die wat die gees van God in hulle het. Want die gees van God draai jou elke keer jou fokus na Jesus toe. Nou kom ek, ons blaai net gauw laas, ons sluit gauw af, en ons lees net gauw in 1 Johannes, een skrif wat baie keer uit context gevat word, maar terwille van tyd gaan ek nou nie, kom ons lees net een beginsel vir oggend hier. 1 Johannes 1 Johannes 2, nou ouwens, laat ek dit net vir oggend sê, die woord van God leer vir ons, kyk ons glo in die verskil tussen om vervul te word met die Heilige Gees en om gedoop te word met die Heilige Gees, maar die skrif leer vir ons, dat as jy 'n kind van God is, woon die Heilige Gees in jou, of jy dit, die hartseerste is dat baie mense dit nie eens weet nie, soos wat in Efesiërs 19 sê, wat hulle ons gesê het, hulle weet nie, is daar sy Heilige Gees nie. Die Gees van God woon in jou as kind van God. En ek sê dit vir oggend met 'n doel om jou attent te maak, en 'n honger in jou wakker te maak, om vir jou te sê, dit is die hemelse taal. Dis die valuta van die hemel vir jou, is die Heilige Gees maak jou suksesvol, en hy kan het doen. Hoor nou hierdie woorde, hy sê, vers 20, is die allemaal daar, 1 Johannes 2 vers 20 en vers 27, en julle, en hy praat hier met julle, julle het die salwing van die Heilige en weet alles. Is dit nou lekker om te vir my teken om te kan sê, dit is nie Etienne wat het sê nie, dit is wat het in staan. Vers 27, en die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle, en julle het nie nodig dat iemand julle leer nie, maar soos julle dieselfde salwing aangaande alles leer, so is dit ook waar en geen leen nie, en soos julle dit geleer het, ag soos die julle geleer het, so moet julle in hom bly. Ouens, daai woordjie salwing in die Grieks, is die woordjie chrisma, en die woordjie chrisma beteken personality. Die woordjie charisma, die het jy dit daar? Ja, daar onder is sy. Nou, die woordjie chrisma is dieselfde stamwoord as charisma. Nou, charisma beteken talent, gifting. Dis 'n charisma. Maar 'n chrisma beteken 'n persoonlikheid. Dit beteken die persoonlikheid van God, of die Heilige Gees. Sy wese bly in jou.
Nou as sy persoon, die persoon van die Heilige Gees of die wese van die Heilige Gees in jou is en hy sê dit daar, jy weet eintlik alles, beteken dit, dit is vir jou moontlik dat God, wat hy sê, I will teach you to prosper, is dit vir jou moontlik dat he will guide you with his eyes. Want sy lewe, die persoon van God, die persoonlikheid van die Heilige Gees is binne in jou. Ons, this is amazing vir ons om dit te, if you believe this today, God of heaven will give you success. And he will make you prosperous. So die fokus vir oggend is, dis nie mind power, dis nie iets wat jy in jou eie krag kan regkry nie. Dis bevrydend om dit te hoor. Maar die persoon van die Heilige Gees wat in jou is, wil jou noop om stil te raak om te sê, Here, leer my, wie is die Heilige Gees in my? Leer my om die om nie soos 'n perd en 'n muilesel te wees wat moeilik is nie. Maar laat my maklik word om deur die leiding van die Heilige Gees om sensitief te raak vir die Heilige Gees in my. Ouens, en dis hoekom ons altyd klem lê om te sê, geliefdes, moenie die binnekamer afskeep nie. Jesus het gesê, gaan in jou binnekamer. En dit is, as Jesus dit nodig gehad het, om stil te word by die Vader, het ons nodig om te stil te raak voor die Heilige Gees, en te sê, Heilige Gees, kom was my van die gees van die wêreld. Kom was my vanoggend van dit wat negatief is. Ons kan hoe heilig wees, ouens, ons het nodig om die stof van hierdie wêreld af te laat was, deur die woord, deur die persoonlikheid van die Heilige Gees in daai stille uur. En dit is daar waar die Heilige Gees ons leer om weer sensitief vir sy leiding en onderworpe te wees aan dit wat die goeie is. I want to teach you to prosper. Ek wil jou leer wat heilsaam is vir jou. Halleluja. Leer om die Heilige Gees van God in jou se leiding te ken. Kan ek dit weer sê, leer dit. Dit kom nie so nie. As dit so gekom het, sou die Here nie gesê het, ek wil jou dit leer nie. Leer beteken, dis 'n proses. En leer beteken daar's groei altyd. Leer beteken ons kom nooit by die eie verraaid plek in ons lewe uit nie. Ek het hier afgesluit net met stryd voort met 'n gebed wat sê, ek verwelkom u, o Gees van God, meer in my lewe as ooit. Stryd voort. Amen. Halleluja. Dink jy nie ons kan sommer net so vir 'n oomblik net stil raak voor die Here en vir die Here sê, Here, dankie vir u belofte. Wat 'n belofte is dit nie? I will teach you to prosper. Wie van u, en ek dink ons kan seker maar almal ons hande opsteek en sê, Here, hoeveel keer het ek dit nie al gemis as ek dit so in my eie onvermoë probeer doen nie. Maar dankie vir die belofte van die Heilige Gees. Dankie vir sy persoonlikheid wat in my is. Wie van die weet, hoe meer ons van die persoonlikheid van die Heilige Gees in ons lewe beleef, hoe sagter maak dit ons. Amen. Ag, kom ons bid sommer saam. Here, dankie vir die Heilige Gees. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg, Heilige Gees. U wat die sagte duif voorstel. U wat die gentleness, die persoonlikheid van sagtheid is. Die stille fluistering in ons harte. Dat u in ons bly. En dat u ons harte so vul. En dat u 'n positiewe God is. En dat elke oomblik met u het 'n effek op die res van ons lewens. O Here, ek wil vanoggend kom en net eerstens kom vra dat u ons sal was van die stof van hierdie wêreld. Dat u ons sal was van ongeloof.
dat U ons sal was van onsself. Ag, en dat ons net vir oggend stil kan word voor U. Dankie dat U genoem word in Romeine 15 vers 13, die God van hoop. En mag die God van hoop julle vul met die Heilige Gees. Vul ons vandag, Here, met die persoonlikheid van die Heilige Gees. Wat beteken, kom verkoop ons net weer met dit, die persoon wat in ons is. Daai woordjie vervul wat eintlik beteken, be influenced by the Spirit of God that is already in you. Be influenced by the Holy Spirit, by the personality of the Holy Spirit who is already in you. Wow, Here. Dankie dat het U wil is vir ons om te groei. Dankie dat die skrif sê, U het Abraham se diensknegt sy wens vervul en daardie dag nog het sy gebed vervuld gewees. Dankie dat U daai dag en dag vir dag vir Nehemia suksesvol gemaak het. Dankie dat U dit 'n woordbeginsel gemaak het, dat U vir ons sê, I want to teach you to prosper. Wil jy nie net vir die Here sê, Here, hier is ek, leer my, as daar negativiteit is, leer my, elke keer waar ek geneig is om te luister na die woorde van ongeloof, leer my. Here, waar ek dalk verkeerde rolmodelle gehad het, kom leer U my die hemelse taal. Waar ek dinge gehoor het wat ongeloof gebring het in my hart en 'n saad van ongeloof gesaai het, Here, leer my. Leer my. I want to guide you with my eyes. Dankie, Here. Dankie dat U 'n persoonlike God is. En Vader, ek bring vandag al my bekommernisse. Want U sê, werp jou bekommernisse op my, want ek sorg vir jou. Wie is daar vanoggend wat net vir die Here wil sê, Here, ek het eintlik soveel sorge wat ek onnodig gedra het. Laste en pakkies ongeloof en pakkies bekommernisse. Bekommernisse oor jou maak nie saak wat dit is nie. Toe ons vanoggend aanbid, toe beleef ek so sterk in my hart. Die Here sê vir my, het mense ingestap vanoggend met laste. Met ongemaklike laste. En ek bid vandag, Here, dat die laste net sal afgly. En jy jou sorge en jou ongemaklike laste vanoggend net voor die Here bring. En kan sê, Here, maak my suksesvol. Dit waarmee ek vanoggend as 'n las wakker geword het, dit wat vanoggend vir my, voordat ek hier ingestap het, die allerminste so laat voel het om hierdie gebed te bid, maak my suksesvol vandag. Maar nou, sê ek, Here, ek het geloof, want my oog sal U nog sien. My oog sal U sien. The God of heaven will give me success. God has given me success. Want het gaan vanoggend oor geloof, want U woord is 'n geloofswoord. Alles wat nie uit die geloof uit is nie, sê die woord, is sonde. So ons wil nie vir oggend in ons eie krag of in ongeloof dinge aanpak die week nie. Want as ons dit doen, dan doen ons dit met die laste waarmee ons hier ingestap het vir oggend. Ons wil verander die uitstap, Here. Ons wil vir oggend die uitstap met geloof. Met geloof. Met geloof. In Jesus. Dank Here ook vir hierdie woord wat Edwin vir ons vandag gegee het, Vader, waar ons kon geleer het, waar ons oë op U moet rig en ons weet U
U ons lei. Heere, wees ook so met elke liewe een van ons, waar ons soos baie gaan uitgaan en hierdie week ingaan in 'n nuwe week. Heere, lei ons, bewaar ons en wyn soos ook die pad vorentoe, Heere. Ek bid oor elke een van ons wat hier binne sit. En dankie ook dat ons weet, maak ons ook wat nie, ons altyd aan U kan vasklou. Amen. Waardeer. Ons bly vir elkeen van julle wat daarmee was, so blessings.